Awesome, goeienaand van my kant af. Dis lekker om julle almal te sien vanaand. Ek voel ek was so lank terug hier gewees, maar ek het werk vir die Here gaan doen daar buite. Iemand moet dit doen. Ek kyk ek sien so 'n video van 'n ou wat en van julle het dit dalk al gesien, maar van 'n video wat 'n ou wat sê mans gaan voor vrouens in die hemel toe. Hulle kom voor vrouens in die hemel. En hy verwys toe na Openbaring 8 toe. Hy sê dat daar gaan 'n tyd lank in die hemel wees waar daar nie vrouens gaan wees nie. En ek sê, "Jesus, is hierdie ou mal wat? Is hy nie lekker nie?" En ek gaan toe na hierdie skrifvers toe wat hy verwys. En ek lees dit toe. Manne, Openbaring 8 vers 1. When God opened the seventh seal, there was silence in heaven for about half an hour. Kan dit wees? Staan in die Bybel. Dus ek dink is die enigste plek waar die vrouens met een kan staan en die manne kan eerste ingaan. Ons kuier oor hierdie reeks Sealing Prayers en I think it's a powerful reeks van dit waar ons is in ons lewens. En ek dink die gebedslewe is meeste van die tyd waar ons bietjie stoei en waar ons bietjie arm druk met God. En ons vra, en ek wil 'n paar van hulle vir jou uitwys, wanneer dit kom by ons gebedlewe, alwees die ceiling prayer beteken, daar's 'n plafon, en het voel of jou gebede net in die plafon vastgaan, en het kom nie by die Here uit nie, en het voel asof die plafon hierdie barrier tussen jou en God veroorsaak het. En die rede, hoekom ons hierdie mental barrier slaan, of hierdie ceiling slaan, is omdat ons perspektief oor God nie akkuraat is nie. Ons moet ons baie keer confused is, emosioneel, as gevolg van ons omgewing of dinge wat gebeur en ons probeer sin maak van God en hoe God dinge doen. En dan voel het of ons die ceiling slaan. Nou, ek kry baie keer so gevoel wanneer ek bid, maar ek voel niks nie. Die veel het al gevoel het nie. Het gebeur nooit met my nie, nooit nie. Ek voel altyd die Here as ek bid. Ander keer, like, baie keer, dan, ek voel, ek bid vir goeders, maar daar, ek sien nie deurbraak nie, ek sien nie dinge gebeur nie, en die verwagting wat ek het teenoor God, wat hy, obviously, vir my moet verrig, gebeur nie, en dan voel ek nog steeds, of ek teen die ceiling vast bid, baie keer is ek nie seker wat om te bid, of hoe om te bid nie. Ek weet nie wat ek moet doen nie, is daar 'n rympie wat ek moet opsê, is daar 'n method, wat God van my al verwag, is daar 'n tydstip, is daar 'n sekere tyd wat ek moet bid, moet dit 5 minute wees, 10 minute, en wanneer is dit legit? Is dit 'n legit gebed, wanneer ek 5 minute in my kamer is, en ek bid gou, en ek dink aan 'n paar dinge, of is dit legit as ek op pad werk toe, ry gou, en ek bid in die kar, is dit legit, tel dit as gebed, hoe werk hierdie situasie? En dis hoekom ons natuurlik hierdie reeks het, is so dat ons kan optimaal engage met God se koninkryk, optimaal engage met die geestesruim wat Jesus vir ons kom oopbreek het en wat ons nou access het na toe deur die Heilige Gees. En dis waar ceiling prayers inkom. Nou, ons skrifvers vir die reeks verwys ons na Matteus 6 toe. En die New King James gee eintlik vir hierdie gedeelte 'n opskrif wat hy sê the model prayer. So hy sê, hier is die model waar volgens ek wil hê, julle moet bid. So hy help ons met hierdie. Maar ek wil vir jou lees vanaf vers 5, waar God praat met sy volk, met die Jode, en hy sê vir hulle, hy sê, julle moet bid. So hy sê, when you pray, you shall not be like the hypocrites. 'N ander woord vir hypocrites is actors, akteurs. Daai halfgesigte. Dit was 'n Griekse tradisie gewees waar hulle hierdie akteurs gehad het en hulle was twee gesig en Jesus sê moenie soos daai twee gesigte wees wanneer jy bid nie. For they love to pray standing in the synagogues, kerke. And on the corners of the streets that they may be seen. Hulle wil hê die mense moet hulle sien as hulle bid. And say, surely I say to you, they have their reward.
What is that reward? Mense wat hulle praise. That is your reward. As jy wil hê mense moet sien hoe jy bid en sien hoe heilig jy is en sien hoe mooi ek bid en ek het 'n stem toon as ek met die Here praat. O Here Jesus, as God die Vader in die hemel, my Here, my God, U is my. En jou siel is ek sê praat, hoekom praat jy so snaaks? Jy praat nie altyd so nie. Jy groet die meisie nie. Peer, jy is 'n legend, jy is my beste pel, Peer jy. Jy praat nie so met my nie. Ons kry snaakse maniertjies. Ons probeer, ons klink baie keer heilig wanneer ons met die Here praat. Ons kan nie net flou so nie. En ons wil hê mense moet ons baie keer raak sien. I want the praises of man. Maar is dit gebeur? Wat sit in die volgende slide vir my op? Eers gesom my hierso. If you need the praise of man, you'll always be defeated by the rejection of man. If you need the praise of man, you'll always be defeated by the rejection of man. So jy feed die hele tyd van mense se opinies af. Hoe het ek gebid? Goed, was my gebed sharp, was dit great? Ja, jou gebed was absoluut, dit was mooi, was presies wat ek nodig. Nee, ek gee nie om wat jy dink nie, ek hoor wat die Here sê. Het ek God se wil gebid? Het ek gebid wat ek moes bid? Het ek geluister? Het ek ingetree in obedience? Wat maak dit saak? Wat mense dink van hoe ek lewe? Dit maak glad nie saak nie. Ander een sê, if you need people to celebrate you, you'll be destroyed when they criticize you. Baie keer ry ons 'n geestelike golf op grond van ons inligting wat ons opneem van wat mense sê of hoe mense oor ons voel of weet jy, yes, jy het great worship gesing. Jy was vanoggend on fire gewees. Ons is ja, Jesus, dankie. Ek is die gesalfde van die Here in hierdie kerk. Weet ek kan Pierre, jou preek was absoluut amazing gewees. Jesus, dankie, wat het ek gepreek? Ek kan nie onthou nie, maar jou ore het net so mooi gelyk vanaand op die stage. Jou, weet, alles is nie, hare is net mooi in plek. Nee, maar ek wil hoor, wat sê God vir jou? Wat het God vir jou te sê? Mense se opinies is nie veronderstel om jou geestelikheid te bepaal nie. En hy praat met hulle. Dan vers 6, gaan hy verder in Matteus 6. But you, when you pray, go into your room. And when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place. Dit is belangrik hierdie deel. And your Father who sees in secret will reward you openly. Wat ook al gebeur in my private lewe, sal eventueel oorspoel in my publieke lewe. Wat almal sien, God will promote you openly if you glorify him secretly. Baie keer doen ons dinge om raak gesien te word deur mense en hoe goed ons bid en hoe goed ons dit doen en hoe goed ons daai doen en dit en dat en die en ons verwag dat mense moet ons promote, but it doesn't work like that. God who sees when the door is shut, daai lewe wat niemand sien nie, dis die lewe wat God sien. And that life matters to God, amen? Die lewe wat niemand sien nie, dis die lewe wat saak maak vir God. Want het help nie wanneer die deur toe is, is daar geen gebed nie. Want wat broei in die private lewe, spoel oor in my besigheid, spoel oor in my huwelik, spoel oor in my werksplek, spoel oor in my familie in. Wat gebeur wanneer niemand kyk nie, is van kardinale belang. That's where prayer matters. Het help nie, jy kom bid, heeltyd waar daar corporate prayer is nie, maar jy spandeer nooit tyd met God in die private plek nie. Vers 7 sê, and when you pray, do not use, it is belangrijk, hoor jy so, do not use vain repetitions as the heathen do. Met ander woorde, moenie woorde probeer gebruik en hogere tale probeer gebruik soos wat pastore doen na by 'n ander kerk nie. Hy vat hulle hard vas, hy sê, moenie probeer slim klink met jou woorde wanneer jy bid nie. F
For they think that they will be heard for their many words. Don't pray like this. Therefore, do not be like them. For your Father knows the things you have need before you ask Him. Dan sê hy vers 9. In this manner, therefore, pray. So hy help ons nou. Hy help ons nou met die mentaliteit. Nou, hierdie gebed is nie 'n emosionele gebed nie. My gebed klink dieselfde wanneer ek kwaad is, wanneer ek gelukkig is, wanneer ek hartseer is, want ek bid nie noodwendig altyd op grond van my emosie nie. Ek gaan nou 'n bietjie ietsie daaroor sê. Hy sê, Our Father in heaven, hallowed be your name. Party mense dink God se naam is Harold. Harold is your name. Hallowed be your name. Glorified be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Verse 11, give us this day our daily bread. Verse 12, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Ek besef, ons gebed klink nie altyd woord vir woord so nie. Sien noodwendig die verwagting nie. Maar die gebed help ons om die outcome van ons gebed te beginne bepaal, as julle hoor wat ek sê. Amen. Dit beteken dat my gebede beteken dat God se wil moet geskied. Dat baie keer wil ek iets hê in 'n gebed, maar eintlik sê Jesus wat my wil moet nou deur jou geskied. So partykeer bid ek vir iets wat ek wil hê, maar as jy net wen God se wil nou vir my nie, so in plaas van om te bid vir my wil en hoe ek dinge wil hê moet gebeur, gaan ek nou eerder bid vir sy wil. Ek sê nie altyd jy moet nou woord vir woord hierdie skrifvers gaan lees nie. Maar besef dat die outcome is dat God se wil moet geskied op die aarde net soos wat dit gebeur in die hemele. En dis die gedeelte waarop ons vanaand gaan fokus. On earth as it is in heaven. Dink gou nou aan 'n paar dinge wat jy verbid in jou lewe. Wat sê goed waarvoor jy bid? Jy bid vir jou huwelik. Jy bid vir jou finansies. Jy bid vir jou werk. Jy bid vir jou familie. Jy bid vir die gemeenskap. Jy bid vir gesondheid, vir genesing. Jy bid vir deurbrake. En ek hoop jy bid vir Suid-Afrika. Daai areas waarvoor jy bid, may it be in those areas like it is in heaven. And so when I pray, I pull things back into order as it is in heaven. If something is out of alignment on the earth, it should become into obedience as it is in heaven. Dit wat buite orde is in die aarde, gaan ek in 'n groepe terug in orde. My huwelik, soos wat dit in die hemel is, so moet dit wees in my huwelik. Orde, liefde, vrede, vreugde, samehorigheid, al hierdie dinge in my gesin, in my besigheid. When somebody walks into my business, into my workplace, it must feel like they're walking into a heavenly realm. Amen. Nou is die ding, hemel en aarde. En ons onderskei die twee. But heaven and earth was never meant to function as two separate worlds. Never. Heaven and earth was never meant to function as two separate worlds. Die design en die orde was nog altyd gewees dat hemel en aarde moet function as een. Alhoewel dit twee verskillende geografiese plekke is. Die hemel en die aarde is twee verskillende plekke, maar dit function as een, dat die hemel druk homself uit deur die vorm van mens op die aarde. En ons sê nie dat die hemel kom aarde toe nie.
Ons sê dat die manier van hoe die aarde, die hemel funksioneer, dieselfde manier moet die aarde op funksioneer. As it is on earth, as on earth so must it be. Excuse, ja, julle verstaan wat ek sê. Daai ene. Nou Johannes 17. Praat hy van hierdie twee wêrelde. Jesus sê vers 15. I do not pray that you should take them out of the world. As God ons in die hemel wou gehad het, sou ons net nooit op aarde gesit het nie, hy sou ons ruk hemel toe gevat het. As ons net in die hemel wil hê, hoekom sou ons dan ooit die geleentheid gegee het om 'n vleeslike liggaam te kry waarin my gees gaan wandel en dan op hierdie aarde te leef? Keep them in the world, but you should keep them from the evil one. They are not of the world, just as I am not of the world. Dan sê Jesus, sanctify them by your truth. Your word is truth. As you sent me into the world, I also have sent them into the world. Nou hoor gou wat sê Matteus. Volgende skrifvers. Message vertaling 16. Hy sê, you will have complete and free access to God's kingdom. Now, I have access to the kingdom realm. Die Here kom maak my oë oop en deur die Heilige Gees kom openbaar hy vir my dinge wat in die koninkryk van God aangaan. En hoe die koninkryk God funksioneer. En dit is die koninkryk wat my empower nou, wat in my ingedeponeer is. En ek het nou al access tot die ewigheidsrealiteit. Nie eers die dag, en ons het dit al hoeveel keer van hierdie verhoog af gesê, maar nie eers die dag wanneer my liggaam in die grond ingaan nie. Maar die dag as ek my hart vir die Here gee, dan begin ewige lewe al. Dis dan wanneer twee wêrelde merge in jou. Dis wanneer die wêreld en God se koninkryk een word, is wanneer ek my hart vir die Here gee, want dan kom die koninkryk van God en leef in my deur die Heilige Gees. So binne in my lê daar twee verskillende wêrelde. God se koninkryk in die wêreld. Dan sê, I give you keys to open any and every door. No more boundaries between heaven and earth, earth and heaven. No more boundaries. Amen. Julle moet saam met my praat, as julle hierso vanaand. No more boundaries. Daar's nie 'n onderskeid tussen die twee nie. Dis hoekom ek sê, die hemel en die aarde was nooit gedesigne om as twee verskillende wêrelde te funksioneer nie. En ons sê altyd hierdie sin. We are spiritual beings now on earth having a physical experience. You're not a physical being having spiritual experiences every now and then. Wanneer ek 'n bietjie bid, wanneer ek 'n bietjie Bybel lees, wanneer ek 'n bietjie worship song in my kar aan sit, dan het ek hierdie geestelike oomblikke. Nee, jy is 'n geestelike wese wat nou 'n vleeslike ervaring het. It's the total opposite. Okay, nou. Die koninkryk van God moet gevestig word op die aarde. Nou is die vraag, wat is God se koninkryk? En hoe lyk God se koninkryk? Nou, 'n koninkryk beteken, dis 'n area van heerskappy wat 'n koning het. En die koning bepaal die gesag en die autoriteit in daai omgewing. En wanneer ons praat van God se koninkryk, wil ek nie jy moet 'n plek envision nie. Maar eerder 'n manier van lewe. Because the kingdom of God does not refer to a place, it refers to God's rule and to God's reign. It refers to God's dominance, His authority. That's what the kingdom of God refers to.
The kingdom of God also refers to a way of life. So, mense vra vir Paulus, verduidelik ons bietjie. Gesprekke met Paulus en gesprekke met Jesus. Nou hierdie koninkryk wat u so baie van praat, wanneer kom hy, waar gaan hy gebou word, hoe gaan hierdie dinge gebeur? Jy moet nou verstaan dat die Jode glo dat Jesus gaan aarde toe kom in hierdie armor suit en dan gaan hy die keizer, die Romeinse Ryk, gaan hy overpower en hy gaan ook vir my empire, a physical empire bou en hulle gaan horses and chariots hê en het gaan hierdie fysiese koninkryk wees wat op aarde gebou gaan word. Dis wat hulle dink gaan gebeur. Dat hierdie koning gaan die Jode red van die Romeinse mag af. Nou sê Jesus, koninkryk is hier. So waar? Waar is die geboue? Waar is die perre? Waar is die mense? Waar is die manne? Nou sê hulle, Lukas 17, vers 20, Now when he was asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, he answered them and said, The kingdom of God does not come with observation. Nor will they say, see here or see there. It's not there or there, there is God's kingdom, there is God's kingdom. I say, indeed, the kingdom of God is within you. In the form of the Holy Spirit. So the kingdom of God first manifests in me. Then it manifests through me. But it never bypasses me. Want God kies ons om sy koninkryk deur te bou. So God se koninkryk manifesteer eers in my. En die effect van God se koninkryk in my is nou Romeine 14 vers 17. For the kingdom of God is not eating and drinking. Weer eens, is nie fisiese goeders nie. It's not things you can feel, but righteousness. Righteousness speaks of my new identity. Peace and joy in the Holy Spirit. Daar raak ons nou aan die evidence van God se koninkryk. Geregtigheid vind plaas, identiteit is herstel. Intimiteit met tussen God en mens is weer herstel. Daar is God se koninkryk. In God's kingdom there's a lot of joy and a lot of peace. But it manifests first in me and then it manifests through me. The kingdom of God is a way of life, a new way of doing things. Nou, Matteus 4 vers 17, hulle kan vir ons op die bord sit, en sê Jesus weer, for that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of God is at hand. Repent means to turn from the old self, om weg te draai van my ou manier van lewe. Hy sê, draai weg van het af, want 'n nuwe manier van lewe is nou hierso. En ek gaan julle nou wys, hoe lyk hierdie nuwe manier van lewe. It's a new way of life. So wanneer ek bid vir dinge in my lewe, vir my gesin, vir my huwelik, vir my besigheid, en ek kom agter, dinge is nie soos wat het moet wees nie, then I have to turn away from the way I do things, and ask God to show me the way He wants to do things. So I repent, I turn from the old ways of things and now rely on God to show me the new way of things. Here, hier is hoe ek my besigheid hardloop, maar ek wil nou hê u moet my wys hoe om my besigheid te hardloop. Hier is hoe ek my huwelik ran, maar ek wil nou hê ek draai my rug op en ek wil nou hê u moet my wys hoe om hierdie te doen. Hoe om my besigheid te hardloop, hoe om in hierdie skool te funksioneer.
hoe om in my werksplek te operate. It's a different way of life. Nou, in die Bybel lees ons van die woord Ecclesia, en ons 'n boek ook in die Bybel wat genoem word Ecclesiastes. Maar Ecclesia word verwys na die Nuwe Testament as kerk. Die woord kerk en Ecclesia beteken dieselfde ding. Maar hier is ons wat Ecclesia beteken. Die Romeine het dit van die Grieke afgekry, so dit was 'n Griekse instelling wat die Romeine gevat het en hulle het dit verder gaan implementeer. Maar hier is hoe dit gewerk het. Julle weet die Romeinse Ryk het Europa geïnfiltreer, né? En oralste waar hulle gegaan het, het hulle gedomineer en oorgevat. Want die Romeinse Ryk het 'n headquarter gehad, was 'n parlement gewees. Waarin die Caesar gesit, die keizer gesit het. Dit was sy plek gewees. En dit was vanaf daai plek wat hy dan nou geheers het. En hier so hy sy koninkryk nou verder gaan vestig het. Hy het sy soldate gaan stuur om sekere areas te infiltreer en dan nou daar en dan die Romeinse manier van lewe te gaan vestig. Do like the Romans do. Dat daai plek gaan nou submit onder die Romeinse Ryk. Die Romeinse ekonomie tree nou daarin. Hallo? Die paaie en maintenance en alles word nou verskaf van die Romeinse Ryk af. Die taal wat gepraat word, die skole wat gebou word, die tradisies. Wanneer jy by daai plek nou instap, dan voel dit asof jy by Rome self instap. Maar hulle het nie die gebou gevat en na daai area toe gevat en dit daar gaan plant en sê dis nou waar die koninkryk is nie. Dit het gebly daar. Maar die manier van lewe was geïnfiltreer. En die kerk se metode is presies dieselfde, Ecclesia. So word God se koninkryk presies dieselfde manier versprei en gevestig. Dat Jesus sit op sy troon aan die regterrand van die Vader in hemel nou. En hy stuur ons in hierdie wêreld in deur die Heilige Gees en sê gaan in jou werksplek in, gaan in jou huwelik in en daai areas moet nou funksioneer volgens hoe God se koninkryk funksioneer, die taal gebruik, mense se liefde, hoe ons werk met mekaar, hoe ons besigheid doen, dat wanneer jy by daai plek instap, dan voel het asof jy by die koninkryk van God instap. Maar die koninkryk wat kyk na daai, die resources kom van God se koninkryk af. Hier is baie goeie nuus. Jou besigheid, God se koninkryk sustain hom. Amen. Behoort aan hom. Jou huwelik behoort aan God se koninkryk. He sustains it. He supplies all my needs. Jou liggaam. It belongs to the kingdom of God. God sustains it. Daarom is het gesê, God se koninkryk is binne in my. So if the kingdom of God advances, I advance. If the kingdom of God grows, I grow. Daar is niks wat gebeur in God se koninkryk wat nie invloed het op my nie. Because it's within me. But it's a total new way of life. En ek wil afsluit met hierdie story. Voices vir hulle sê, my koninkryk het naby gekom. Ek gee hulle nou 'n nuwe manier van lewe wys. Ek wil hulle met dieselfde doen. En is die aand, toe hy gevangene geneem was, net voor hy gekruisig moet word. Nou natuurlik, al kom 'n koninkryk. Hoor nou wat ek sê. Al kom 'n koninkryk. Met mag en geweld. Om hom te kom haal. Om gekruisig te word. My respond gaat nie in 'n manier wat
meeste van die Romeine gedink dat hy gaan respond. En ek het 'n video vir jou voorberei. Hierdie video is powerful. Video is in Hebreeus, maar daar is subtitles. En kyk gou die effek van wat gebeur met die Romeinse soldaat wat geretaliate het om Jesus te kom haal, en hier kom Petrus en hy react op presies dieselfde manier en hy sny sy oor af. En Jesus stop hom in sy spore en sê nee. This is not the kingdom way. Let me show you the kingdom way. Kom ons black out die ligte en kyk hierdie video saam met my. Mintam. Man, daarheen. אנחנו באים, ישוע מנצרת. אנחנו. Terrible. Kom die her la krova. Big krova ye bud. Terrible. Kom en hy verbaas daai Romeinse soldaat met soveel liefde, soveel aanvaarding,
Die prentjie van wat daai Romeinse soldaat van Jesus gesê het, was nou net totaal en al omver gegooi. En hy wys net daar en dan vir sy disippels, Petrus onder andere, I'm showing you now a new way of life. En nou sê Jesus, gaan julle gaan doen dieselfde. Dit wat ek gedoen het, gaan julle doen en nog meer. Ek bekragtig julle om hierdie nuwe manier van lewe in die wêreld te gaan vestig. En ek wil jou vra, wil jy net onder my staan vanaand? Waar ons in net so 'n stuk van bediening gaan inbeweeg. En jy kom agter dat die manier hoe jy lewe geleef het werk nie. En jy wil vanaand vir die Heilige Gees vra, Lord, come and show me a new way of life. Come and show me your kingdom way. May it be in my life as it is in heaven. Come show me how to run my business. Come show me how to run my marriage. Kom wys my om my kinders groot te maak, Here. Kom leer my. Come show me your ways and help me to teach others. But I know you can do mighty, mighty things through me. Kom ons sing hierdie song. Ons vertrou die Heilige Gees om ons te kom bedien. Thanks, Harry.